Was veral verlede jaar baie bly oor 'n artikel in Forbes wat gepraat het oor die feit dat dit meer 'n hibriede stelsel gaan wees as die een of die ander. Ek voel dit hoef nie noodwendig net die een of die ander te wees nie. Jy kry twee baie verskillende gehore. Daar is jou baie loyale gehoor op lineêre televisie wat hou van gewoonte en voorspelbaarheid en wil terugkom, en dan is ja daar jou mense wat soms net 'n spesifieke program wil sien en dit nou wil kyk en dit dwarsdeur wil kyk, maar die een voed amper die ander een. Wat ook vir my baie interessant is, is die feit dat baie van die stromingsdienste soort van, sonder dat hulle dit wil sien, teruggaan na die lineêre manier van dinge doen met advertensies byvoorbeeld. So die kort antwoord is, ek dink nie dit is 'n noodwendige een of die ander een nie. Ek dink albei kan bestaan, bietjie soos destyds met Video Killed the Radio Star, maar dit het nie. En ek glo dit gaan dieselfde wees in hierdie geval.